Hallo, ek is Erich Postimus van die Goeie Nuus Fabriek en vir die volgende 5 dae lank gaan ek so 'n bietjie saam met jou kuier oor die Onse Vader vir kinders. Ek hoop jy is so opgewonde soos ek om bietjie te leer bid. In hierdie Onse Vader gebed het Jesus nie net vir ons rympie kom leer wat ons oor en oor moet opsê nie. Hy het eintlik vir ons kom wys wat is die belangrikste goed in God se koninkryk en as dit vir hom belangrik is, dan moet dit mos vir ons ook belangrik wees. So as jy gereed, kom ons lees so 'n bietjie wat staan daar in Matteus 6 vers 9. Die Onse Vader, kom ons hoor hoe klink dit. So moet jy bid. Ons Vader wat in die hemel woon, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied op die aarde net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings net soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. En dan is daar van die ouer vertalings wat gesê het, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Dit beteken eintlik ons sal U vir altyd net loof en prys omdat U so goed is. So wat wil Jesus hier vir ons kom sê? Hy wil vir ons kom sê, ons het 'n hemelse pappa. Ja, jy en ek het 'n pappa wat so groot en sterk is, wat almagtig is, wat alles kan doen. En hierdie pappa woon in die hemel, waar hy van bo af kan kyk en ver kan sien en met ons kom praat. Hy is verhewe, hy kan wonderlike goed doen, maar hy is so lief vir jou en my dat hy ons nooit sal los nie. Hier is iemand wat vandag vir julle 'n storie wil kom vertel. Laat ek hom net gou-gou gaan roep, hoor. Norman! Norman, waar is jy? Kom, die maatjie soek jou. Hallo! My naam is Norman. En julle sal nie glo wat nou hier nog met my gebeur het nie. Ek het so op die plaas gaan kuier en daar aan die kant toe sien ek daar loop 'n klein eentjie. En die eentjie loop so tot by 'n perd en hy begin met die perd te praat. Hoor, hy praat sommer land en sand. En die perd kyk. En die perd wys hoe. En ek wonder wat gaan aan, maar ek sien die ou eentjie raak hartseer. Sy skouertjies hang sommer so en hy stap so in die straat af en hy stap tot by 'n bil. En hy begin met die bil te praat. En die bil skud sy kop. En die ou eentjie raak so hartseer en ek wonder wat praat hy so met al die verskillende diere. Toe kom ek agter, hy stap tot by elke dier en sê, "Hallo. Ek is klein eentjie en ek wil net iets weet. Is jy my pappa?" En een vir een sê al die diere, "No ways, ek's nie jou pappa nie, gaan weg." Dan sê hy so hartseer en hy stap aan en uiteindelik gaan staan hy by 'n dam en hy huil so baie aan nie. Die dam se water gaan sommer so hoog op en dit raak hoogwater binne 2 minute. En hy sien daar kom 'n klomp swane oor. En hulle kom land so op die dam. En hy gaan nader want hy wil bietjie met hulle praat en hy skop sy ou beentjie so vinnig as wat hy kan. En hy begin land en sand te gesels met die swane. En hoorek kom die grootste swaan naby aan hom en fluister iets in sy oor. Jette, daai klein eentjie is so bly. Hy spring sommer op en af en hy klap sy vlerkies so. En hy is baie bly. Want toe die grootste swaan in die groep gesê, "Ja, ek is jou pappa. Ek het oral gesoek vir jou en ek so bly ek het jou vandag gekry. Jy's deel van ons familie. Ons gaan jou mooi groot maak en alles leer wat swane moet weet." Ja, toe was hy nooit weer dieselfde nie. Julle het gedink is die storie van die lelike eentjie, nê? Dis eintlik die storie van die verlore swaan. Maar dis ook partykeer ons storie. Ons wil uitvind by wie pas ons in en 'n paar mense sê nee, jy pas nie by ons in nie of ons hou nie van jou nie. Maar uiteindelik is daar 'n pappa in die hemel wat jou hartjie wil hê, wat baie lief is vir jou en wat uitkyk vir jou. Ek gaan nou vir jou 'n lekker liedjie sing en dan moet jy saam dans. Is dit reg so? Ek groet so lank want dis die laaste liedjie van die dag. Kom ons kyk. Hasta la vista, baby. Lekker saam sing en dans.
genomen en vandaag moet jy hoor wat ek sê. Ons het een papa en die hemel wat jou harkie wil hee. Wat jy moet doen is om jou harkie se deur oop te maak. En onthou dan vir ewig, jy mag vir ons saak. Elke dag en ek bid ook elke nacht. God wil jou leer om te leven en lach. So onthou om jou liggie weer helder te skyn. As jy dit doen, gaan die donker sommer vinnig verdwijn.